Anien was 'n kind gewees. Sy was eintlik 'n baie stil kind. As ek soms binne gekom het, dan sit sy hier, dan weet ek nie, sy is hierdie. So stil was sy gewees. Dit was die tipe kind wat sy was. En sy het nie, soos mense sou nou dink, nee, dat sy byvoorbeeld hierdie plekke sou geloop het, dit was nie haar gewoonte gewees nie. Dit was gelukkig 'n vriendin van haar se verjaardag, daai spesifieke dag. En die vriendin het haar so saamgenooi na die pub toe. En sy het haar nie weer gesien daarna nie. Hoe wil jy die plek verander? Baie. Baie die plek verander. Maar soos jy sê, is alles van tyd. Ek het nou al redelik het ek hom verander. Want hier is nou niks meer mense wat moeilik is saam met mekaar. Ja, is geen sin van dit nie. Is vir sekuriteit vir die mense om dan hulle huis toe gaan. En ons het altyd, wat daar een of twee mense loop, dan stuur ek altyd security saam. Vat hulle net so halfpad weg en dan kom die security, want obviously enige gangster gaan maar nou skrik vir 'n security as hy sy baadjie aan het en alles ry. Wie gaan nou 'n security rol? Die mense is nog altyd op daai is 'n gevaarlike plek om te kom, veral waar die plek is tussen factories en alles dat hier is. Maar soos ek sê, as maar nou net soos tyd aangaan, probeer ek die mense se mind afhaal van dit af. Haal dit totally af en sê, kyk hier, is nou iets nie wat ek inbring in die plek en alles te ry en die mense, hulle voel nog as gelukkig vir dit wat ek doen.